ek is nou hier op die Jeboen toe rand, soos ongelooflik. Motorfietsryers is regtig baie lekker. Ons het van George af gery, nou staan ons in Mosselbaai en dan gaan ons nou van Mosselbaai af en ons deur ry Oudtshoorn toe en dan van Oudtshoorn af kom ons by die Oudtshoorn pas weer deur na na George toe. Wat denk jy van koue water, ouma?
Lions Club. En dat was nog baie lekker.